Goeiedag, dis lekker om vandag weer saam met God se woord bymekaar te kan wees en ons gaan vandag saam lees uit Genesis 32 vers 22 tot vers 31. In daardie nag het hy opgestaan, sy twee vroue, sy twee slavinne en sy 11 seuns geneem en deur die drif van die Jabok gegaan. Hy het hulle geneem, hulle deur die spruit laat gaan en alles wat aan hom behoort laat deurgaan. Jakob het alleen agtergebly en 'n man het met hom geworstel tot dagbreek toe. Toe hy sien dat hy Jakob nie kan oorweldig nie, het hy hom op sy heupgewrig getref. Jakob se heup is in die worsteling met hom ontwrig. Hy het gesê: "Laat my gaan, want die dag breek." Maar Jakob het gesê: "Ek sal u nie laat gaan nie tensy u my seën." Toe vra hy: "Wat is jou naam?" En hy antwoord: "Jakob." Toe sê hy: "Jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het met God en mense stryd gevoer en dit oorwin." Jakob vra toe en sê: "Maak asseblief u naam bekend," maar hy het geantwoord: "Waarom vra jy dan my naam?" Hy het hom toe daar geseën. Jakob het die plek Pniel genoem, want het hy gesê: "Ek het God van aangesig tot aangesig gesien en tog is my lewe gered." Hy het die son sien opkom en toe hy by Pniel verbygaan, hy was mank aan sy heup. Ons lees tot daarso. Ek wil vir jou 'n storie vertel van die dorp Kliprivier, waarin mense geglo het dat jy aan jou baadjie of jou jas getakseer kan word. Nie sommer net enige jas nie, wanneer iemand oud genoeg geword het om 'n plek in die dorp in te neem, het die kleremaker 'n jas gemaak. Op die binnekant, net onder die hart, is die persoon se naam vasgewerk. Aan die buitekant is daar 'n teken aangebring van die werk wat daardie persoon sou doen. Die bakker het 'n goue koringaar op sy mou gehad. Die onderwyser 'n oop boek. Die verpleegster 'n klein wit kruis. Die bouer 'n hamer. Die mense van Kliprivier het gesê 'n jas vertel vir jou wie iemand is. Mettertyd het hulle dit self begin glo. Toe Daniel en sy broer Ruben nog jonk was, het almal geweet Ruben sou hulle pa se werkswinkel oorneem. Die Ruben was die oudste. Hy was langer as Daniel, breër oor die skouers. Hy kon 'n skewe deur met een kyk reguit laat hang. Hy het geweet hoe hout klink wanneer dit nog nat is en hoe dit ruik net voor dit begin vrot. Hulle pa het vir Ruben 'n donkerblou werkjas laat maak. Op die mou was 'n silwer skaaf vasgewerk. Daniel se jas was eenvoudiger, bruin. Geen silwer op die mou nie, net sy naam aan die binnekant. Daniel. Hy het Ruben se jas gehaat. Nie omdat dit lelik was nie, omdat dit gelyk het asof almal reeds besluit het wie Ruben sou wees en dat daar vir Daniel net plek oorbly vir wat niemand anders wou hê nie. Hulle pa se oë het met die jare swak geword. Op die dag toe die werkswinkel amptelik aan die oudste seun oorgedra sou word, was Ruben buite die dorp. Hy het hout gaan haal en sou eers teen die aand terug wees. Daniel het lank voor die blou jas gestaan. Toe het hy dit aangetrek. Dit was te groot om sy skouers. Die moue het oor sy hande gehang. Maar toe hy sy pa se donker kamer instap, het die ou man nie die verskil gesien nie. "Ruben?" het hy gevra. Daniel het sy asem opgehou. Daar's oomblikke wanneer 'n mens weet dat jou volgende woord baie langer as daardie oomblik gaan leef. "Ja, pa," het Daniel gesê. Sy pa het sy hande oor die growwe moue laat gly en die silwer skaaf gevoel. Toe het hy die dokumente onderteken en so het Daniel die werkswinkel ontvang terwyl hy sy broer se jas gedra het. Teen son onder was hy reeds weg uit Kliprivier. Hy het nooit vir Ruben gegroet nie. Daniel het goed gevaar, baie goed. Hy het in 'n groot stad gaan woon, hy het 'n onderneming begin, later 'n tweede een. En elke nuwe rol het 'n nuwe kenteken op sy bruin jas laat vaswerk. Bestuurder, voorsitter, werkgewer, voorsiener, pa, probleemoplosser. Die een op wie almal kan staatmaak. Die jas het swaar geword van al die tekens, maar wanneer mense hom sien, het hulle gesê, daar loop iemand wat weet wie hy is. Daniel het geglimlag wanneer hulle dit sê. Hy het net nooit die binnekant van die jas vir hulle gewys nie. Daar onder al die nuwe stukwerk was sy naam byna heeltemal losgetorring. Jare het verbygegaan. Sy pa is dood. Sy kinders het groot geword. Sy vrou het een aand oorkant hom aan die kombuistafel gesit en gesê, jy praat al hoe meer van Kliprivier. Daniel het na sy hande gekyk. Ek dink ek moet teruggaan. Na die dorp toe. Hy het sy kop geskud. Na Ruben toe. Hy het die volgende oggend begin beplan. Daniel was goed met beplanning. Hy het sy geskenke gekoop, duur gereedskap vir die werkswinkel, nuwe hout wat moeilik bekombaar was, 'n stel skawe wat uit 'n ander land ingevoer is. Hy het mense vooruitgestuur om Ruben te laat weet hy kom. Hy het kamers bespreek, 'n roete beplan, 'n tweede roete beplan vir ingeval die eerste een verspoel het. Hy het gedink aan wat hy sou sê. Hy het ook gedink aan wat Ruben moontlik sou sê. Daarvoor het hy antwoorde voorberei. Vir elke moontlike gesprek was daar 'n plan. Behalwe vir die oomblik wanneer hy sy broer in die oë sou moes kyk. Net buite die kliprivier was daar 'n klipbrug oor 'n sterk rivier. Die mense het altyd gesê as jy eers werklik in Kliprivier is, wanneer jy verby daardie brug oorsteek. Daniel en sy familie het laatmiddag daar aangekom. Donker wolke het oor die heuwel saamgepak. Die rivier was hoër as wat hy het onthou het. Ons moet nou oor, het hy gesê. Hy het die bagasie laat oordra, daarna die geskenke, toe sy vrou en kinders een vir een het almal oor die brug beweeg. Daniel het agtergebly. Kom jy? Het sy vrou van die ander kant af geroep. Ek kom nou. Maar hy het nie beweeg nie. Aan die oorkant het die eerste ligte van Kliprivier begin aangaan. Iewers daar was Ruben. Was sy werkswinkel. Sy blou jas. Daniel het sy swaar bruin jas stywer om hom getrek. Nie meer waar hy was nie, nog nie waar hy moes wees nie. Toe die laaste lig verdwyn, het die reën begin val. Daar was 'n klein skuilings aan die stad se kant van die brug. Daniel het onder die sinkdak gaan staan. 'n Man het reeds daar gesit. Daniel kon nie sy gesig mooi sien nie, net sy hande, groot hande, vol merke. Die man het nie 'n jas gedra nie. Die brug is glad, het hy gesê. Daniel het geknik. Ek moet oor. Dan moet jy oor. Daniel het na die donker brug gekyk. Ek wag net vir die reën om sagter te word. Die man het niks gesê nie. Die reën het harder geval. Daniel het sy foon uitgehaal. Geen sy nie. Hy het deur sy boodskappe geblaai, deur sy planne, deur die sinne wat hy vir Ruben voorberei het. Die man het gevra, "Wat dra jy alles daar?" Daniel het afgekyk na sy jas. "Is maar net my jas. Het lyk swaar. Ek het dit nodig vir die brug. Vir daarna." Die man het opgestaan. Hy het nader gekom en met sy vinger oor een van die kentekens getrek. Bestuurder, is dit jou naam? Nee, hy wys na die volgende een. Voorsiener, is dit jou naam? Nee. Probleemoplosser? En hierdie een? Daniel het geïrriteerd geraak. Ek het gesê dit is my jas. Die man se hand het oor die ou silwer skaaf op Daniel se jas gaan rus. Daniel het heeltemal stil geword. Hy het nie besef dat dit nog daar was nie. Jare gelede het hy dit van Ruben se jas afgehaal en op sy eie laat vaswerk. Die stukwerk was byna los. "Is dit jou naam?" het die man gevra. Daniel het sy arm weggeruk. "Los my." Die man het nie gelos nie. Daniel het hom gestamp. Die man het teruggestamp. Dit het so vinnig gebeur dat Daniel later nie sou kon sê wie eers begin het nie. Hulle het onder die afdak uitgestrompel in die reën in. Daniel het die man se arm gegryp. Die man het sy jas vasgegryp. Hulle het gegly, gestamp, geval, weer opgestaan. Die swaar jas het om Daniel gedraai en sy arms vasgetrek. Hy kon skaars beweeg. "Los my jas!" het hy geskree. Die man het harder getrek. Een van die kentekens het afgeskeur. Toe nog een. Die bestuurder het in die modder geval. Die voorsitter teen die klippe gelê, die probleemoplosser in die rivier verdwyn. Daniel het soos 'n dier beklei, nie omdat die man hom wou seermaak nie, omdat hy gevoel het dat alles waarna homself herken van hom afgestroop word. Die man het die jas by die skouers gegryp. Die nate het begin skeur. "Hou op!" het Daniel uitgeroep. Maar die man het nie opgehou nie. Daniel het sy voet teen 'n gladde klip gestit en homself met alle mag vorentoe geruk. Daar was 'n skerp pyn in sy heup. Sy been het onder hom ingegee. Hy het geval. Die keer het hy nie weer opgestaan nie. Die man het langs hom gekniel. Die reën het oor albei se gesigte geloop. Daniel het steeds 'n handvol van die man se verhemp vasgehou. "Laat my gaan," het die man gesê. "Die dag gaan binnekort breek." Daniel se asem het geruk. "Nie voordat jy vir my sê wat ek moet doen nie." Die man het stil gebly. Daniel het harder vasgeklou. "Nie voordat jy vir my sê hoe ek daar moet instap nie." Niks. "Nie voordat jy vir my sê wat ek vir Ruben moet sê nie." Die man het afgekyk na Daniel se hand. "Jy weet reeds wat jy moet sê." Daniel het sy oë toegemaak. "Ek kan nie." "Waarom nie?" "Want ek weet nie wie ek sal wees wanneer ek nie meer hierdie jas dra nie." Die man het sy hand onder die geskeurde jas ingesteek. Daar onder die hart het hy die ou los stukwerk gevind. Daar het nog 'n paar letters vasgesit. D, A, N. Die res het lank gelede losgetorring. Die man het gevra, "Wat is jou naam?" Daniel se mond het droog geword. "Ek bestuur 3 ondernemers. Ek het nie gevra wat jy bestuur nie. Ek het 'n vrou en kinders wat van my afhanklik is. Ek het nie gevra wie jou nodig het nie. Ek het baie mense gehelp. Ek het nie gevra wat jy reg gekry het nie." Daniel het sy kop geskud. Die man het weer gevra, "Wat is jou naam?" Daniel het na die silwer skaaf op sy mou gekyk. "Ruben," het hy gefluister. Die man het niks gesê nie. Daniel se hele liggaam het begin bewe. "Nee," het hy gesê, "dis nie my naam nie." Hy het die silwerteken self losgeruk. Hy het dit lank in sy hand gehou. Toe sit hy dit op die grond neer. "My naam is Daniel." Dit is vreemd hoe swaar 'n mens sy eie naam kan voel wanneer jy dit lanklaas sonder 'n titel gesê het. "My naam is Daniel," het hy weer gesê. "Ek het my broer se jas gedra. Die reën het sagter begin val. Ek het sy plek gevat. Die rivier het onder die brug uitgedreun. Ek het weggegaan voordat hy my kon sien." Die man het die geskeurde rand van sy jas in sy hande geneem. "En nou?" Daniel het na die brug gekyk. "Nou is ek bang hy sien my." Die man het stadig sy kop geskud. "Nee, jy's bang. Hy sien net wat jy gedoen het." Daniel het nie geantwoord nie. Die man het 'n klein mes uit sy sak gehaal. Uit die binnekant van die jas het hy 'n stuk materiaal gesny waarop Daniel se naam half los vasgewerk was. Het die oorblywende letters versigtig losgetorring, een vir een. D, A, N, I, E, L. Daarna het hy die letters weer vasgewerk. Nie met netjies 'n fyn steke van 'n kleremaker nie. Met growwe, sterk steke. Steke wat sigbaar sou bly. Onder die naam het hy nog een woord bygewerk. Behoue. Daniel het daarna gestaar. "Dis nie 'n naam nie," het hy gesê. Die man het die stukkie materiaal teen Daniel se bors vasgewerk. "Dit is ook nie 'n prestasie nie. Wat beteken dit?" Maar die man het nie geantwoord nie. Daniel het gevra, "Wie is jy?" Die man het net gesê, "Waarom moet jy my naam hê voordat jy die brug kan oorsteek?" Toe die eerste lig agter die heuwels verskyn, het Daniel vir 'n oomblik weggekyk. Toe hy terugkyk, was die man weg. Op die grond het die silwerskaaf gelê. Langs dit, half in die modder, was al Daniel se kentekens: bestuurder, voorsitter, voorsiener, probleemoplosser. Daniel het hulle nie opgetel nie. Hy het sy hand teen die nuwe stuk werk onder sy hart gedruk. Daniel. Behoue. Toe probeer hy opstaan. Die pyn het deur sy heup geskiet. Hy kon nie regop staan soos tevore nie. Hy moes aan die brug se klipmuur vashou. Een tree, toe nog een. Nie meer waar hy was nie. Nog nie waar hy moes wees nie. Aan die ander kant van die brug het Ruben gewag. Hy het ouer geword. Sy hare was grys. Sy skouers het effe vorentoe gebuig. Maar hy het steeds die donkerbloue werksjas gedra. Die silwerteken op die mou was weg. Vir 'n lang tyd het die twee broers na mekaar gekyk. Daniel het probeer regop staan, maar sy been wou nie. Het sy mond oopgemaak om een van sy voorbereide sinne te gebruik. "Ruben, ek wil eerstens net verduidelik." Sy woorde het verkeerd geklink. Hy het weer probeer. "Ek het vir jou nuwe skawe gebring." Ruben het nie na die geskenke gekyk nie. Daniel het na sy geskeurde jas gekyk. Die plek waar die kentekens was, het ligte kolle gehad. Die buitelyn van sy ou identiteit was steeds sigbaar. Toe trek hy die jas oop. Nie om iets te bewys nie, net sodat sy broer die naam aan die binnekant kon sien. "Ek is Daniel," het hy gesê. Ruben se gesig het verander. Nie heeltemal sag nie, maar want daar was te veel jare daarvoor tussen hulle. Maar ook nie hard soos Daniel dit op pad soontoe verbeel het nie. Ruben het nader gekom. Het eers na Daniel se naam gekyk, toe na die growwe steke onder dit. "Behoue," het hy gelees. Daniel het geknik. "Ek weet nie heeltemal wat dit beteken nie." Ruben het na sy mank been gekyk. "Jy loop anders." "Ja." "Is jy beseer?" "Ja." "Sal dit gesond word?" Daniel het oor die brug teruggekyk. Die son het nou bo die heuwels uitgekom, die nat klippe het in die lig geblink. "Ek weet nie," het hy gesê. Ruben het stadig sy hand uitgesteek. Daniel het gedink sy broer gaan die geskeurde jas aanraak, maar Ruben het sy hand onder Daniel se arm ingeskuif. Nie 'n omhelsing nie. Nog nie. Net genoeg om sy gewig te help dra. Hulle het saam begin stap. Stadig. Een van hulle met 'n blou jas waarvan die silwerteken afgehaal is, die ander met 'n bruin jas vol leekolle en growwe steke. Toe hulle by die eerste huise van Kliprivier kom, het die mense by hulle deure uitgekom. Hulle het na die broers gekyk, na die jasse, na die merke, na Daniel wat mank loop. Niemand het gevra watter een van die twee die werkswinkel besit nie. Niemand het gevra watter een die suksesvolste geword het nie. 'n Klein dogtertjie het by haar ma verbygeglip en tot voor Daniel gehardloop. Sy het haar skop skuins gehou. "Meneer," het sy gevra, "wie is jy?" Daniel het na Ruben gekyk. Ruben het na sy arm stewiger onder syne ingeskuif. Toe Daniel begin glimlag. Nie die een wanneer hy gegee het vir mense wat sy kentekens raak gesien het nie, 'n kleiner glimlag, 'n moe een, 'n eerlike een. "Ek is Daniel," het hy gesê. En met sy broer se ander arm onder syne het hy die dorp binne gestap. Die son het oor Kliprivier opgekom en almal kon sien hy loop anders. Mag jy iets van geborgenheid, van behoue wees binne God vind. Mag jy as gelowige, as Christen ervaar dat jy God se naam dra. En mag jy weet dat God jou ook nie sal los nie. Gaan in God se vrede. Amen.